Goeienaand, kleinste maatjies. Verlede week het ons mos heerlik saam met voeltjies gekuier en toe was Tannie besig om vir julle te vertel van die suurmelkvoeltjie. Onthou julle nog? 'n Vrou was eendag besig om te skoffel. Sy wou 'n nuwe akker maak om in te plant. En toe 'n klein voeltjie daar gekom en gesê, hierdie land behoort aan my vader, niemand mag dit omspit nie. En sy jag die voeltjie weg, en die volgende dag toe sy by die landery kom, toe's alles weer soos gewoonlik. Sy begin toe weer te spit en te skoffel. Hier kom die voeltjie en sê, hierdie land behoort aan my vader, niemand mag dit omspit nie. Vroukie jaag die voeltjie weg. Volgende dag toe sy daar kom, is alles weer net soos dit was. En die vrou was nou bietjie bang vir hierdie voeltjie wat kon praat. En daardie aand vertel sy haar man wat gebeur het en hulle maak 'n plan om die voeltjie te vang. Terwyl haar man wegkruip na by die boom waarin die voeltjie altyd sit, begin die vrou die volgende oggend weer die land bewerk. Dis nie lank nie, of hier kom die dekselse stoute voeltjie weer. En terwyl die voeltjie praat, kruip die man nader om die voeltjie te vang. Maar hy is te vinnig. En so vlieg die voeltjie weg en die man hardloop agter die voeltjie aan, totdat die voeltjie later so moeg is en die man hom vang. Los my asseblief, sê die voeltjie, en ek maak vir jou die lekkerste suurmelk. Die voeltjie klap sy vlerke, maak die lekkerste suurmelk. Die man is so honger en dors na al die gehardloop, dat hy dadelik al die suurmelk opdrink. Maar nou wil hy nie die voeltjie loslaat nie, en hy neem hom na sy hut. Daar steek hy hom in 'n pot weg, sodat net hy van die suurmelk wat die voeltjie maak, kan drink. Elke aand wag die man totdat almal in sy huis slaap, haal hy die voeltjie uit die pot en hy moet suurmelk maak. Dan drink die man al die suurmelk op. So hou dit lank aan, totdat een van die man se kinders hom alleen sien suurmelk drink in sy hut. Hulle wag totdat hulle pappa een oggend gaan pale kap en hulle ma lande toe is om te skoffel. Toe gaan hulle in hulle vader se hut om te kyk waar hy die suurmelk wegsteek. Hulle soek rond en kry uiteindelik die pot. Hulle lig die deksel op, sien 'n voeltjie bo op die suurmelk sit. Terwyl hulle die voeltjie vashou, drink en drink hulle van die suurmelk tot alles op is. Toe die man terugkom van die bos, is hy verbaas om te sien hoe rond sy kinders se ma is. Hoekom staan julle ma so rond? Maar die kinders is kwaad dat hy die suurmelk weggesteek het en antwoord hom nie. Daardie aand hou hulle hom dop en sien hoe die voeltjie vir hom suurmelk maak. Hulle sê vir mekaar, môreoggend gaan ons weer van hierdie suurmelk drink. Volgende oggend wag hulle totdat hulle ouers weg is.
gaan toe weer in die hut. Hulle haal die voeltjie uit die pot en begin van die suurmelk drink. Om die pot met suurmelk beter vas te hou en meer te kan drink, laat die seun wat die voeltjie vasgehou het hom los. Die voeltjie fladder 'n entjie weg en gaan sit by die deur van die hut. Kyk, die voeltjie gaan wegvlieg. Maar die seun drink en drink. Moet my nie lastig val nie, kinders van my vader. Ek drink nou suurmelk. Die voeltjie vlieg by die deur uit en gaan sit op die kraal se heining. Seun van ons vader, sê die ander kinders. Kyk, ons vader se voeltjie sit nou op die heining gaan wegvlieg. Moet my nie lastig val nie, kinders van my vader, sê die seun egter. Ek drink nou suurmelk. Die voeltjie draai sy koppie en kyk na die seun. Tjiu, tjiu, sê hy, en vlieg vinnig weg. Toe die man terugkom en hoor dat sy voeltjie weggevlieg het en sy kinders al die suurmelk opgedring het, is hy woedend. Maar al het hy sy kinders hoe swaar gestraf, dit kon die suurmelkvoeltjie nie terugbring nie. Fluit, fluit, my storie is uit. Lekker verjaar, wat lekker verjaar. Lekker verjaar, wat lekker verjaar. Jy het 'n spesiale dag, dis wanneer jy verjaar. Dan kom die maatspartytjie hou, speel en lag en baljaar. Almal bring presente, pragtig toegedraai, in geel en groen en rooi papier, dit lyk tog al te fraai. Lekker verjaar, wat lekker verjaar. Lekker verjaar, wat lekker verjaar. Kyk net al die kersies met lammetjies wat dans. Jy moet dit nou uitblaas en jy kry net een kans. Al die maats hou asem op, neem 'n asemteug. Dan blaas jy al die kersies uit en almal is verheug. Lekker verjaar, wat lekker verjaar. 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 En dis sommer 'n verjaarsdagliedjie vir al die maatjies wat hierdie week verjaar. Nou sê tannie Elna eers, totsiens, kry gou daai oortjies en kniegies en voetjies mooi skoon en lekker slaap.